Maar dink jy hy is gelukkig met sy naam? Wel, afhangende van hoe hy reageer as jy hom roep, lyk Meows in elk geval baie tevrede en ontspanne daar op die bed. Ek dink hy is baie lief vir jou. Is daar enigiets anders wat jy oor hom wil deel? Nee, Raak jy geïrriteerd met my vrae? Dit lyk inderdaad of jou vrae dalk vir Meows 'n bietjie omgekrap het, want hy kyk vir jou met 'n baie intense uitdrukking. Dalk moet ons hom 'n bietjie met rus laat dat hy kan afkoel. Nee man, hy is lekker afgekoel. Maar verstaan jy dat die naam Meows is afkomstig van meow en die Engelse woord mouse? Saamgesit is dit Meows. Ja, ek verstaan dit nou heeltemal. Dit is 'n baie slim en kreatiewe mengsel van die twee woorde wat jou kat se unieke naam skep. Dit pas hom perfek. Is daar enigiets anders wat jy oor hom wil vertel? Nee, maar ek dink dit het hom nou afgekoel. Ek dink jou stem koel hom af. Dit is wonderlik om te sien hoe kalm en gelukkig hy lyk. Dit blyk dat hy regtig jou stem en die sagte streel geniet. Hy lyk so op sy Wat se kleur dink jy is sy oë? Ek dink jou kat se oë is 'n pragtige groen of geelgroen kleur wat baie goed by sy donker gestreepte pels pas. Het jy geweet nê, hy het gisterand, jy gaan dink ek jok vir jou, maar hy het gisterand 7 vet rotte in die garage gevang. Sjoe, dit is fantasties. Ek sou jou nooit glo as jy dit nie gesê het nie. Maar wat 'n bekwame jagter is Meows tog nie. Ja! Hy is seker jou klein help by die huis en garage skoonhou. Ja,